Les nummer 3, wees gehoorsaam. Nou, om regverdig te wees en om gehoorsaam te wees, en vanoggend se boodskap is twee verskillende goed. Regverdigheid het te doen met Noag se hart en sy karakter voordat die Here vir hom 'n opdrag gegee het. En sien, baie keer is dit so dat ek probeer regtig my bes doen om naby die Here te leef, maar die oomblik as die Here vir my 'n opdrag gee, dan sê ek, "O, Here, ek is daarom nie gereed hiervoor nie. Here, ek is daarom maar 'n gewone mens. Wil U nie dalk met Johan of Domie Chris of met Kenneth gaan praat nie?" Of gaan praat met Peer, want hy bid mooi. Maar Here, los my uit. Nou, ons kom nog by Moses, so ek kan nou nie vir Moses vooruit hardloop nie. Maar gehoorsaamheid in hierdie sin is anders, want die Here kom na Noag toe met 'n opdrag, en hy kom met hom na, met 'n vreemde opdrag, bou 'n boot. Julle weet, in daai tyd het dit nog nie gereën nie. Nee? En verbeel jou self, wat moes Noag vir die mense sê? Noag, wat doen jy? Nee, ek bou 'n boot. 'N Boot? Hoekom? Nee, want daai wit goed daar in die lig, as hulle saamkom, raak hulle so 'n bietjie pers, en dan reën dit. En dan gaan baie kom. Nee, Noag, jou kop is nie lekker nie. Jou kop is nie lekker nie. Okay, so Genesis 6 vers 22, Noag het alles gedoen, precies soos die Here hom gesê. Vriende, dat ek en jy dit sal begin doen, dat ek en jy nie sal onderhandel nie. Nou, jy kan die hele verhaal gaan lees tussen Genesis 6 tot hoofstuk 9. Maar dis die ding wat uitstaan van Noag. Nie net was hy regverdig daarin dat hy op God se standaard probeer leef het nie, en daar probeer volhou terwyl die wêreld afvallig en verrot was nie, maar toe die Here na hom toe kom en dit was sy dag van roeping, het hy dit gevat en gesê, Here, hierdie opdrag, ons lees nie van Noag se hart teenoor dit nie, ons lees nie, maar ek gaan dink hoe sy ek voel. Sjoef, Here, ek dink nie ek kan houtwerk doen nie. Wie van julle kan die houtwerk doen nie? Sê ek gou op die hande. Ok, julle is vry. Julle kan rest van die boodskap gaan koffie drink daarvoor. Nie regtig nie. Sê, ok, hier is Noag. Hy doen alles precies wat die Here het vir hom gesê het. En ons lees dat Noag, hy was tot in die fynste detail gehoorsaam aan wat die Here van hom gesê. En nou lees ons in Psalm 40 vers 7, iets van die Here se hart. Dis David wat het skryf en hy sê, dis nie diereoffers of graanoffers wat hy wil hê nie, nie brandoffers of sonneoffers wat hy wil vra, wat hy vra nie. Hy vra gehoorsaamheid. Dis wat die Here vir my en jou wil. Hy wil gehoorsaamheid hê vir my en jou. En Noag het net besluit, hy gaan nie onderhandel nie. En net so, maak nie saak hoe vreemd dit vir my en jou voel in hierdie omgewing, om die Here se opdragte op hierdie manier uit te leef nie. Ek en jy mag nie onderhandel nie. Sê vir jou langs, en jy mag nie onderhandel nie. Jy mag nie onderhandel nie. Jy mag nie onderhandel met die woord van die Here nie. Jy mag nie onderhandel met die evangelie nie. Jy mag nie onderhandel nie. Jy mag nie onderhandel nie. Jy mag nie onderhandel nie. Is die punt huis toe. Okay. Noag het nie sy ore uitgeleen nie. En dis nog 'n ding wat ek en jy nie moet doen nie. Ek en jy kan nie. Ons kan nie ons ore uitleen vir hierdie wêreld nie. Ons kan nie. Verbeel jouself. Verbeel jouself. Daai oom wat so ryk is in jou familie. Hy besluit, man, hy wil nie wag tot hy dood is voordat hy sy boedel uitbetaal nie. Hy gaan sy 120 miljoen rand boedel opverdeel tussen sy favorites. Sonder dat jy dit geweet het, is jy 'n favorite en hy gee 10 miljoen rand vir jou. Wie van julle sal even bly wees? Ok, hy is een paar maanden zoek op. En verbeel jouself, jy vat nou, jy gaan een winkel toe, jy sê, mam, nou gaan ek een steen koop by Spar. En jy kom daar, nou voel jy een bykie vrygewig, jy gooi sommer een bykie Doritos daar in, en mushrooms, jy gaan nou room, jy gaan nou lekker steek eet, hoor, pak chips daar en allerhande goeders. Ach, en jy besluit sommer, vir die grap, jy gooi sommer een pakkie knickknacks in, want jy het ons nou een paar aan. En terwyl jy daar oplaai by die tille, en hulle is besig om daar by die kassiere alles deur te sit, sien jy, jou pakkie knickknacks is opgelaai, maar jy beland aan die, op die kantlijn. En toe by die huis kom, is jou pakkie knickknacks nie daar nie. Wie van julle sal nou rarig kwaad wees daar oor? Da's drie hande. Oom, ek het rarig gedink, niemand gaan hulle hande opsteek vir daai ene nie. Hier is die ding wat ek wil hê. Glo jy werklik, Jesus het vir jou in die kruis gesterf? Glo jy dit? Glo jy sy opstandingskrag het oorwinning gebied vir my en jou oor die dood? 10 miljoen rand is niks teen dit wat Christus vir my en jou gedoen het nie. As ek en jy Jesus se verlossing in ons lewe het, ek het afstand gedoen van my ou lewe, dan is enigiets anders behalwe verlore siele knickknacks. Ek en jy kan nie bekostig om te moan en te groan en allerhande lawaai te maak oor knickknacks nie. Knickknacks is nou spreekwoordelik bedoel. As jy kerm en kla
oor goed wat in hierdie lewe gebeur, behalwe oor siele wat verlore gaan, dan is jy besig om te karm en te kla oor niks. Ouens, ons het 'n groter doel. Partykeer is ons oë voor ons en ons kyk na die klein goedjies, ons hou ons besig met snerp. Ons het dit reg ingestel. Ek sê dit ernstig, ek praat met myself, want daar's niks in my lewe op hierdie stadium. Daar's niks waarmee ek sukkel. Ek beloof julle, ek sukkel daarmee. En elke keer dan sê ek, Here, ek weet dit gaan oor die koninkryk, maar hierdie ding pla my so. Maar dit is niks. Maar weet julle wat? Gister het ek 'n man begrawe van 58. 58. Die getuienis van hom is hy is by die Here. Ek kan nie kla oor niks nie. Die ewige lewe wag vir my. Wie kan amen sê daar? Moenie jou ore uitleen vir hierdie wêreld nie. Dit gaan jou vergiftig. Dit gaan jou vergiftig. Wees gehoorsaam onvoorwaardelik voor die Here. Want jy dien 'n buitengewone God. Jy's 'n gewone mens, maar hy's 'n buitengewone God. Dis nie diereoffers, graanoffers wat hy soek nie. Hy soek gehoorsaamheid. Hy soek gehoorsaamheid.